Goeiedag julle, hier is ons by wiskundige geletterdheid met les 9 oor kaarte, planne en skale en my awesome span is Dion en Rensha en Devine. Hallo julle, ons allemaal is van hoor Volkskool Potchefstroom en juffrou Ansie Posma by die les aan. Baie dankie. Dan gaan ons sommer net gou na die les toe ook. Maar sy, kan julle hom allemaal sien? Sien julle hom nie? Oh my golly. Juffrou, ek sien. Oké, nou gaan ons weer. Right, les 9, planne, kaarte en skale. Alright, hier is by skale. Moet jy die volgende kan doen. Jy moet in staat wees om 'n syferskaal en 'n staafskaal om te skakel van die kaart na die plan, kaart of die plan na die werklike grootte en ook van die werklike grootte af terug na die kaart of die plan toe. En jy moet 'n syferskaal en 'n staafskaal kan opstel vanaf die waardes wat hulle vir jou op 'n plan gee. Net so vinnige oorsig van 'n skaaltekening. Skaaltekening stel die grootte en die vorm van 'n voorwerp op papier voor, soos dit in werklikheid behoort te lyk, en elke afmeting van die werklike voorwerp word of verklein vir baie groot voorwerpe soos 'n gebou, of vergroot vir baie klein voorwerpe soos 'n skroefie met 'n spesifieke verhouding, en dit word 'n skaalfaktor genoem. Soos hierso het ons nou die Chrysler gebou in New York, is in werklikheid 319 meter hoog, en sy skaaltekeningkie lyk nou so, en hy is op 'n skaalverhouding van 1 tot 10.000, en op die skaaltekening is hy 3.19 centimeter hoog. So hierdie is ons skaalfaktor, en as ons dit na die werklike grootte toe wil omskakel, dan gaan ons net eenvoudig vermenigvuldig met ons skaalfaktor en dan gaan ons kry dat ons gebou is 319 meter hoog as ons dit omskakel het. Right. So 'n syferskaal, sy ander naam is numeriese skaal en hy het syfers of nommertjies, né? Soos byvoorbeeld 1 tot 10000. Die nadeel van hierdie skaal is die kaart kan nie verklein of vergroot word nie, want dan is die skaal nie meer akkuraat nie. So as jy met 'n syferskaal werk en jy moet van jou kaart af na die werklikheid toe werk, soos hier's 'n voorbeeldjie op 'n plan word die afstand tussen twee plekke gemeet, dis nou hierso op die kaartjie, as 65 mm. Bereken die werklike afstand as die skaal op die plan 1 tot 10000 is. So as jy van hier af werklikheid toe werk, dan maal jy. So ons werklike afstand gaan dan wees 65 maal 10000 en dan kry ons 650.000 mm. Onthou tog, as jy vir mense 'n pad verduidelik sê nie, vir hulle hoor jy moet nog so 650.000 mm ry nie, so asseblief, dan skakel ons dit om na meter toe. En ek sê weer, ons werk van millimeter klein na groot, deel jy, en daar is 1000 mm in 'n meter, so dis hoekom ek hier gedeel het met 1000, so die werklike afstand sal dan wees 650 meter. Wanneer jy van die werklikheid af moet terugwerk, wat denk jy gaan jy dan moet doen, Devine, gaan jy moet maal of deel? Jy gaan moet maal, juffrou. Ons het nou gemaal, Devine. Op den Sorry. Slagveld, liewe moeder. Ons moet nou deel. Goed, as ons van die werklikheid af terugwerk na die kaart toe, dan deel jy met die skaal. So ons het nou, hulle het vir ons gesê, dis nou 650 meter, die werklike afstand, wat sal het op die kaart wees? Nou werk jy net agtertoe, weer terug. So nou kry jy dit millimeter, so nou maal ons met 1000, en dan deel jy met jou skaal, en dan kom jy terug by die kaart, dis 65 millimeter. Kyk, voorbeeld van 'n syferskaal van die kaart na werklikheid, hier is meer as een metode. So op 'n plan word die lengte van 'n muur aangegee as 54 mm. Bereken die werklike lengte van die muur as die skaal op die plan 1 tot 250 is. Nou ons weet nou klaar van die kaart,
na werkelijkheid gaan ons maal. So jy kan het net een liefdesommetjie op maak, jy skryf jou skaal neer, 1 tot 250. Ek wil die groter skaal weet, ek wil vir daai een weet, so ek gaan met hom begin. 250, deel in my verhouding, en maal met dit wat gevra word, in hierdie geval 54, en dan kom jy uit by 13.500 mm. So as jy met die liefdesom wil werk, hy werk heeltemal, want die skaal is maar een verhouding. Alright, en dan skakel jy hom ook net om na meter toe, dan het ons 13,5 meter. Hier is nog een methode, op een plan weer, die lengte van die muur is 54 mm, en hulle wil weet in die werkelijkheid, dan skryf jy jou skaal neer, en dan vraag jy vir jouself af, hoe kan ek 1,54 kry? Dis mos my waarde wat ek soek. Dan sit maal met 54. En wat jy in die een kan doen, moet jy ook in die ander kan doen, en dan het ons 13.500. So jy kan vir jou methode piek wat vir jou gemakkelijk is, en weer eens, ons praat nie in millimeters, soos ons afstand vir mense verduidelik nie, so jy maak om meter. Right, die staafskaal, of sy ander naam is grafiese skaal, en die staafie het werklike lengtes klaarby. Die voordeel, en hulle is baie lief om hierdie vraagie te vraag, van hierdie skaal, is die kaart kan verklein of vergroot word, maak jy saak nie, die skaal bly akkuraat, want die staafie verklein en vergroot mos saam. So hy bly akkuraat. Nou hier moet jy nou mooi oplet, om een of ander rede is julle skaalwerk doen, steer julle nie baie daaraan, ek weet nie of julle dink julle gaan by ander plekke punte opmaak nie, want jy kan eintlik makkelijk punte hierso maak. So hierdie skaal is nou eenvoudig, eintlik. Elke segment wat hulle vir jou gee, verteenwoordig 'n gegewe werklike afstand, soos wat ons nou hierso het. Wat is die eerste ding wat ek doen, Rensha, as ek so staafskaal kry? Juffrou, meet juffrou nie? Ek weet nie, kan die saafde eenhede? Jy is doodreg, jy eerste ding, voor jy eers op jou kaart kyk wat daar aangaan, jy meet eers jou skaal, so dat jy vir jou een verhouding kan kry. So, jy meet die lengte van die segment enige eke, of albei, of net een, maak nie saak nie, jou antwoorde gaan die saafde uitkom. So, ok, maar nou, en dan skryf jy jou verhouding neer, of jou skaal wat jy gekry het. So, ek het nou gekry, dat 200 kilometer is 3 centimeter. Daar is hy, fantasties, dat jy skaal. En dan skryf jy hom onmiddellik neer. Right, nou wat hulle jou ook al vraag, is nou nie een probleem nie, jy het nou een skaal. Wat is die werklike afstand tussen Lillehammer en Geiranger, weet nie hoe hy name te sê nie, in Noorwe? Goed, nou het jy klaar jou skaal, jou staafie gemeet, jy het vir jou skaal neergeskryf, nou meet jy die afstand op die kaart. Ok, nou my lineaalkie sê, dis nou 2 centimeter, en jy skryf neer, wat jy meet, 2 centimeter. As jy bewerking daarna dan verkeerd is, gaan jy dan die punt kry, dat jy reg gemeet het, en jy moet nogal akkuraat meet, hoor. Right, en nou kan ons weer net die liefdesommetjie doen, of daar so, ek soek my antwoord in werklikheid, so begin, 200, gedeel deur 3, maal 2. En dan kry ek die reken kilometer, 133.33 kilometer, is die twee stede uit mekaar. Right. Hier is nog een, kom ons oefen weer. Wat is die eerste ding wat ek nou moet doen, Dian? Hierso, hier lê my staafskaal. Wat moet ek eerste doen? Ja? Yes, ek gaan heel eerste my staaf meet. En meet een millimeter is meer akkuraat. Right, en dan kan jy nou maar enig een van die lotte vat. Ek dink ek het die eerste enetjie gevat. Ek sien dat 10 mm is 25 kilometer en dan skryf jy dit neer. Daar het jy dadelik nou jou skaalkie. Nou kan hulle vir jou enige ding gee, jou kop is nou deur. Right, en dan vraag hulle vir ons, wat is die werklike afstand tussen Durban en Pennington? Daar's Durban, daar's Pennington. En dan gaan ek dit nou meet. Daar is hy, en ek kry dat dit is 24 mm. Right, nou het ek mos klaar my verhoudingkie, so dit is nie een probleem nie. Ek wil my antwoord in werklikheid hê, so ek begin met 25 kilometer, gedeel deur 10 mm, maal 24, en daar is ons antwoord 60 kilometer. Daar is hy.
is nie so moeilik nie. Nog een type vraag wat hulle vir jou kan vraag. Die lengte van die staafskaal is 50 mm. So hulle sê nou vir ons, is 50 mm. En die kuslijn is 210 mm lang op die kaart. Right. Gebruik die skaal en toon dat die totale lengte van die kuslijn ongeveer 525 km is. Man, dis hierdie sommetjie so cool, want hulle gee vir jou klaar die antwoord. Daar gee hulle vir jou antwoord. Jy moet net kyk hoe hulle daarby uitgekom het. En hulle sê vir jou, die staafskaal is 50 mm. Jy gaan nou net moet kyk hoeveel kilometer is dit. Right, so, nou gaan ek gou meet. 50 mm is 125 kilometer. Skryf jou verhouding dadelijk neer. En dit is 50 mm, 125 kilometer. En nou gee hulle van my gevra, ek moet bewys dat my kuslijn ongeveer so lang is. So ek gaan net eenvoudig 125 gedeeld deur 50 maal 210 en 525. So hulle is helemaal in die kol en dan het jy die bewys, dit bewys. Right, stel een syfer of een numerische skaal op. Nou gee hulle nie vir jou skaal nie. Jy moet het nou self opstel. So jy moet nou die ding maak, 1 tot 100, of wat ook al. Onthou, een syferskaalkie is aan albei kante in dieselfde eenheid. As hy die kant centimeter is, is hy die kant ook. Alright, so bereken een syferskaal vir die plan en rond jou antwoord af tot die naaste heelgetal. Wat se clue het ek hier so devien wat ek kan gebruik op my plan? Juffrou, is dit nie? Nee, ek is seker nie, juffrou. Dis die 7.5 meter, want dit is niks anders nie. So hulle gee vir my die werklike lengte van hierdie muur. So ek gaan dit nou moet gebruik. Dis nou baie eenvoudig, jy gaan vir jou basiese verhouding gou opstel. Hulle sê die werklike lengte van die muur is 7.5 meter. Right, nou gaan ek hom meet met my liniaal. En dan kry ek, dit is 79 mm. En daar het jy klaar verhouding. So hulle sê, nou het jy 7,5 meter is 79 mm. Dan skryf jy dit neer. Nou right, nou moet jy onthou, jou syferskaal moet albei kante dieselfde eenheid wees. So die volgende ding wat jy gaan doen is, jy gaan dit in dieselfde eenheid kry. So ek gaan my 7,5 meter omskakel na millimeter toe. So ek werk van groot na klein, dan maal ek met 1000. En dan het ek 7500 mm en dan skryf ons om net weer neer my verhouding wat ek kry. Het is 79 mm is 7500 mm. Right, en jou skaal moet ons nou weer, hoe lyk 1 tot ietsie? Hoe gaan ek hierdie ding 1 kry, Dian? Juffrou gaan nou net deel met 79. Wonderlik. En as ek het in die een kant doen, dan moet ek het in die ander kant ook doen. En dan het ek hierdie kant 1, en is die kant 7500 gedeeld deur 79, en dan het ek hierdie kant 94,93, en dan moet jy afrond soos hulle vir jou gevra het, en so, as jy tot die naaste heelgetal moet wees, sal dit wees 1 tot 95. Right. Hier is nog eenetjie, laat ons net seker maak, julle weet. Bepaal die skaal, so hier so staan my clues, 4000 mm. 3000 mm is die werklike afstande, maar dit is in millimeter somme klaar gegee. So, nou gaan meet ek. Wat is daar? 41. Meet met jou lineaal afmeting. So, hulle, my skaalkie wat ek nou vir myself hier so neerskryf is, 41 mm is 3000 mm tot 3000 mm. Alright, wat is nou weer die volgende ding wat ek moet doen, Devien? Hulle is nou dieselfde eenheid. Juffrou gaan nou die 1 na 1 te vat, juffrou gaan nou 'n verhouding moet skryf en dan die 3000 deel 41 mm. Mooi. Ok, so daar gaan ons. Ek wil hom 1 hê, so dis 41 gedeeld deur 41 is 1.
So nou het ek 1 dag en wat ek 1 kan doen, moet ek ander kan doen, deel hom op met 41 en dan het ek 73,17, so my skaal is dus 1 tot 73.17. En onthou, skryf altyd jou onafgeronde antwoord ook neer, vir ingeval jy droog maak as jy afrond, en dan rond jy af soos wat hulle gevra het. So hierdie is nie te moeilik nie. Nou gaan ons 'n staafskaaltjie opstel, daai was 'n syfer of 'n numeriese skaal. Ok, dis nou net so eenvoudig. Goed, gebruik 'n syferskaal, daar is nog gele van my ene, om 'n staafskaal of 'n grafiese skaal op te stel. Right, nou die aansigplanse skaal, het hulle vir my gesê, is 1 tot 75, of ons het anyway so uitgewerk. Met ander woorde, elke 1 cm stel 75 cm of 0,75 meter in werklikheid voor. Nou right, 'n staafskaal gee mos vir ons die werklike afstande onder. So met ander woorde, dat die meters gaan daar staan, nie die sentimeters nie. So 1 cm teken jy dan, en hy is dan 0,75 meter. En 2 cm sal dan wees 1,5 meter. En daar het jy hom getrek. Nou gaan jy net hier inskryf. Jy moet net hulle meet letterlik met die liniaal of jy regtig 'n sentimeter of 2 cm getrek het. So jy moet dit akkuraat doen. So dis 0 en hierdie is 1 cm is 75 of 0,75 meter en dan obviously is dit 0 met 2 gaan 2 wees 1,5 meter. Dis hy. Nie so moeilik nie. Skaaltekeninge en soorte planne en kaarte, al hierdie goed val onder dieselfde kategorie. Dit kan 'n kaart wees van 'n land wat jy kry. Dit kan 'n straatkaart wees of het van 'n dorp of 'n streek. Dit kan 'n plan wees van 'n saal, hoe stoele gepak moet word. Dit kan klere wees op 'n skaaltekening, dit kan strookkaarte wees, dit kan 'n plan van 'n huisie wees of dit kan goed wees wat jy moet sê hulle op skaaltekeninge hoe hulle aan mekaar gesit moet word. So dis alles wat onder hierdie afdeling inval. So hier is 'n voorbeeld van 'n skaaltekening, net nie om vir jou te wys hoe vervleg is al die berekeninge in mekaar. So as ons nou vir jou hierdie ding gee, dit is nou 'n ramp hoor, hier algemeen sê fiets so ry en aan die ander kant afspring. Watter inligting gee die ontwerptekening vir my en hoe is dit van hulp? So dit gee vir my die afmetings van presies hoeveel materiaal afmeting sodat ek weet hoeveel materiaal ek moet gaan koop. Dit gee my ook hoe die skuinste gaan lyk en al die verskillende onderdele. Jy gaan dan uitfigure watse skroewe en spykers het jy nodig en dit kan jy dan gebruik om 'n snylyn te vorm en van dit wys vir ons elke afmeting wat gaan nodig wees vir elke stukkie hout. Right. So hier's nou net een klein probleempie. Hoe gaan ek die lengte van hierdie skuinsy bereken? Kan jy onthou, Rensha? Juffrou gaan die stelling van Pythagoras gebruik. Jy slaan die spyker op die kop met die stelling van Pythagoras. Wat moet ek doen voor ek die stelling kan toepas? Hierso is 'n klein probleempie. De Wien, sien jy dit? Juffrou gaan juffrou se eenhede dieselfde moet maak. OK, ek gaan eers my eenhede dieselfde kry en ek gaan dit als meter maak, 50 gedeel deur 100 is 0,5 meter, so daai een is 0,5 meter en dan gaan ek die stelling van Pythagoras toepas. So dis 1.2 kwadraat plus 0.5 kwadraat gee vir my, onthou tog dis 1.44 maal 1, ag 1.2 maal 1.2, hoor? Right, en dan is my antwoord 1,69 vierkante meter. Is my som nou klaar? Dian. Nee, juffrou gaan om vierkant word om dit sit. Ja, jy's reg, want ek het nou die oppervlakte van hierdie hele vierkant bo op hierdie skynsy en ek wil net die lengte hê. So ek sit hom in die vierkantswortel en hierdie skynsy sal dan 1,3 meter wees. Right, en dan kan hulle vir jou randomly vra, hierso is 'n plank of 'n plaat of 'n ding, jy waar uit hierdie ramp gesaag moet word. Wie nie, dink jy een van julle het nou regtig klere gemaak wat jy 'n patroon moet uitpak en so min as moontlik materiaal mors nie. So dan moet jy hierdie vorms almal apart hier gaan inpak
zodat jy hierdie hele strook materiaal gebruik en nie mors nie. Right, en dan moet jy nou maar daar sit en kyk, 1.2 meter, kyk die ding is 1.2 breed, so my driehoek kan daar inpas, en dan obviously aan die andere kant van my ramp is ook een driehoek, so hy kan aan die andere kant in. En dan moet ons maar verder kyk, die rampie lyk nou hier bietjie maar 1 meter is actually nogal een enkie, so my bokant gaan daar inpas 1 meter en 1.3 en dan moet ek nog my achterkant inpas en daar is hy 0.5. So hulle kan vir jou dalk so ietsie vra, daarom jy net mee een mooi korrel en meet, dat jy net alles inkry. Ok, examenvraag, soos ek vir jou sê, bestaan uit ietsie van alles. Kyk mooi wat inligting kry jy voordat jy sommer net blindelings antwoord. Ok, wat het ons alles hier so? Ons het een skaal. Die trok op hierdie foto se lengte is 120 mm. Op hierdie foto is hy 120 mm. Die prent is met 60% verklein. So wat is die werklike lengte van die trok in meter? Sjoe, dit klink nou wil jy sommer moet opgee, maar alles staan nie wat jy moet doen. Kom ons kyk, as ons vinnig opsom, wat moet ek alles doen? Ek soek die werklike lengte van die trok, maar hierdie prent is die trok 120 mm, maar die prent was voorheen groter, toes die prent 60% kleiner gemaakt. En ergens gaan ek my skaal moet gebruik. Goed, het ek die oorspronkelijke grootte van die foto, Rensha? Nee, vrou. Ek het hom nie, so ek gaan hom nou kry. Dit gaan nou nie so erg wees nie. Ek gaan 'n persentasieberekening doen om te kyk wat was my oorspronkelijke foto se grootte. So die oorspronkelijke is altyd 100%. En die 100% oorspronkelijke foto van my het 60% kleiner geword. So, ek het nou sit ek met hierdie deel wat 40% van dit verteenwoordig. En as ek terugwerk na die oorspronkelijke een toe, dan deel ek altyd. Maar eers gaan ek hierdie dinge decimaal maak, want is makkeliker. So jy gaan net eenvoudig vat 120 mm, die lengte van die trok op hierdie foto, gedeel deur 0.4 en daar is hy. 300 mm was die lengte van hierdie trok op die oorspronkelijke foto. Right. Nou is ek nog nie klaar nie, want dis nie wat hulle gevra het nie, maar ek moes dit doen om by die werklike sommetjie uit te kom. So nou vra hulle vir my, wat is die werklike lengte van die trok? Nou gaan, is dit precies waar my skaal gaan inkom. Hulle het vir my skaal gegee, so ek vat my 300 mm, maal om die skaal, en daar sê, die werklike lengte van 6000 mm, en weer eens sê ek nie, die trok is 6000 mm nie, so jy skakel hom om nou na meter, gedeel deur 1000, voilà, die oorspronkelijke, die werklike lengte van die trok is 6 meter. Kyk, nou so'n stukkie kaartwerk. Is daar enige vraag by die vorige goedjies wat ons nou gedoen het? Rensha, had jy 'n vraag? Nee. Ok. Kaartwerk. Jy moet in staat wees om die volgende te kan doen by kaartwerk. So jy moet die name kan identificeer van nasionale paaie en jy kry dit daarom gewoonlik reg, soos bijvoorbeeld tussen twee stede. En jy moet die name van dorpe op 'n sekere route kan identificeer soos wat jy reis na die volgende een toe en dit kry jy ook gewoonlik reg. En jy moet die skaal op die kaart kan identificeer wat tyd keer nog hulle toffie is vir party. En jy moet windrigtings kan aandui van die een dorp na die ander dorp, hoe is hulle teenoor mekaar lê, en jy moet 'n reisafstand kan bepaal, jy moet 'n stel aanwysings kan gee, dat mense dit kan verstaan, jy moet die kortste route kan bepaal, en jy moet die gegewe skaal gebruik om 'n afstand te bereken, dit ons nou vir julle gewys, tyd, afstand en spoedsommetjies gaan altyd hier ingewerk word, en jy moet 'n route kan beskryf vir die nodige stoppunte. So kyk nou, daar's believe it or not mense wat vasbrand met rigting. As hulle vir jou vra in watter algemene rigting lê Durban vanaf Johannesburg, is mens geneig om dit om te ruil. Nou kyk dan kyk gou wat is op my kaart. Hulle het vir my gesê daar's noord. Wonderlik. In watter algemene rigting lê Durban vanaf
Johannesburg. So ek wil weet van Johannesburg af, in watte richting lê Durban? Diane, as jy so vinnig kyk, in watse richting lê Durban daar van Johannesburg af? So, suidoos. Yes. As jy trek vir jou kruis daar op jou kaart, as jy sukkel, dat jy seker is noordoos, suidwes, en hy is regte suidoos, hy val daar. As hulle die vraag omdraai, in watter algemene richting lê Johannesburg van Durban af, dan moet jy toch onthou, jy moet van Durban af kyk na Johannesburg toe. Devine, hoe lyk daai richting vir jou? Noordoos, suidwes? Yes, dan lê hy noordwes. So trek vir jou daar, skryf jou noordoos, suidwes as jy deur mekaar raak, want dit is nou regtig punte wat mens nie kan bekostig om weg te gooi nie. Goed, as hulle vir jou sê, gebruik die skaal en bereken die werklike afstand soos die kraai vlieg vanaf PE na Johannesburg Rensha. Hoe meet mens dan? Juffrou, dan meet jy met 'n regreg lyn. Jy's reg. So jy moet net mooi oplet as hulle vir jou vra soos die kraai vlieg. As dit nie daar staan nie, dan gaan jy die pad moet volg met jou liniaal of jy moet 'n toutjie daar by jou hê. So as hulle sê soos die kraai vlieg, sit lekker, dan sit net van die middel van die een kolletjie tot die middel van die ander kolletjie met jou liniaal in millimeter meet jy, dan sê jy meer akkuraat. OK? Nou obviously gaan jy nou die meet na jy daai gemeet het. Ek wil nou net vir jou thuis bring van soos die kraai vlieg. As hulle vir jou vra gebruik die skaal en bereken die werklike afstand vanaf PE tot Oos-London, gaan jy eers weer daar meet, jou verhouding neerskryf en dan is dit nie soos die kraai vlieg nie. Nou gaan jy letterlik die paadjie so met jou liniaal kartel of jy moet 'n toutjie by jou hê wat nie rek nie, dat jy die paadjie so volg en hom dan meet. So ek wil net daai konsep van soos die kraai vlieg by julle tuis gebring het. Right, so daai is ons nou reg. Right, hier is ons weer tydafstandspoetsommetjies. Jy vertrek 9:45 die oggend vanaf Magaliesburg na Swartruggens. Ah, sê, hier is Magaliesburg en daar Swartruggens. En jy ry die kortste route, dis daai enetjie. Bereken hoe laat jy sal arriveer in Swartruggens indien jy 'n gemiddelde spoed van 95 km per uur ry en jy kan die volgende formule gebruik. Daar sê, hulle gee vir jou regtig al die inligting. Al wat jy nou hoef te doen is om kop te hou. Om te sien hoe om die tyd te kan bereken, gaan ek die afstand nodig hê en ek gaan die spoed nodig hê. Hulle het die spoed. Hoe gaan ek die afstand kry, Devine? Van Magalies tot by Swartruggens. Terug gaan jy nie dit met jou liniaal meet nie. Hulle gee vir ons hierso, so ek hoef nie nou te meet nie, anders gou jy moes gemeet het. Ja, jy is reg. Ek dink jy sien mooi op jou foon nie. Daar so staan 35.2 en 71.9. So van Magalies tot by Koster is dit 71.9 km en van Koster tot by Swartruggens 35.2. So ek het nou het ek alles. OK, so wat ek gaan moet doen, ek gaan die afstande by mekaar moet tel en teken jou tyd afstand spoed driehoekie, want hulle het vir jou die formule moet jy manipuleer en dan moet jy bereken hoe lank dit gaan vat, so jy gaan die tyd uitwerk en dan moet jy nog sê hoe laat. So jy gaan omtrent 4 sommetjies hê. So die afstand is daai 71.9 plus 35.2, die ou gaan 107.1 km ry. Daar is jou driehoekie wat jy geteken het. Ek wil die tyd uitwerk. So dis tyd is gelyk aan afstand gedeel deur spoed sien. Hulle het hom vir jou daar gebogger gegee. So teken liewer jou driehoek en maak seker. En dan gaan jy net vervang. Maar jy het afstand bo en hulle het gesê 95 km per uur. So die persoon gaan 1,1274 ure travel van Magalies tot by Swartruggens. Maar onthou nou, as ons 'n tyd moet gee, gaan ek tog seker die minute moet weet. Hoe kry ek hierdie ding minute, Rensha? Juffrou, gaan dit sê 1 uur plus 0,1274 maal 60. Mooi, slim kind. So ek vat my 1 uur, onthou daai is desimale van 'n uur, dis nie minute nie. So dis 0,1274 maal 60. En dan kry ek 7,644 minute, rondom afs 1 uur en 8 minute. Nou,
is ek al klaar de wien, wat ek al geantwoord wat hulle gevra het. Hulle het gevra hoe laat kom die ou daar aan? Nee, juffrou gaan nou daai 10, 15 plus jou 1 uur en 8 minute. Daar is hy. Sy slaan weer die spyker op die kop, 10, 15 plus 1 uur en 8 minute, so die persoon gaan 11 uur en 23 minute oor 11 daar arriveer. Daar is hy. En dis die eind van die prent en les 10 gaan oor modelle wees. Frits, dat ek net hier uitgaan. Was hy? En was daar enige vraag? Nee? Oké, okay, dan is ons nou klaar vir nou, so daar slaat julle weer 100% op skale, kaarte en planne. Jy 'n heerlike dag verder. Dankie. Bye.